Maar ek wil vandag net 'n bietjie met jou gesels oor Kersfees, waar ons moet kyk na Kersfees met 'n ander gesteldheid as wat ons al gewoond is en dalk groot geword het. Moet ons ook kyk na hierdie ingesteldheid om werklik waar Kersfees te verstaan en te beleef in ons lewens. En as jy 'n Bybel het, dan gaan ons hierdie Kersverhaal, stukkie van die Kersverhaal lees. In Lukas 2 vers 1 tot 7. Jy gaan baie besnaaks vind hierdie gedeelte wat ek vir jou nou gaan lees. In daai tyd het keiser Augustus 'n dekreet afgekondig dat die bevolking van die hele ryk geregistreer moet word. Hierdie eerste volkstelling is gehou deur Sirenius Procurator van Syrië was. Dit was 'n groot woord, né? Almal het gegaan om hulle te laat registreer, elkeen na sy eie dorp. Josef het ook gegaan. Hy het van die dorp Nasaret in Galilea in Judea gegaan, na die stad van Dawid wat Bethlehem genoem word, omdat hy in die huis en nageslag van Dawid afkomstig was. Hy het saam met sy verloofde Maria wat swanger was, gegaan om hom te laat registreer. Terwyl hulle daar was, het die tyd aangebreek dat haar kind gebore moes word. En sy het geboorte geskenk aan haar eerste kind, 'n seun. Sy het hom in doeke toegedraai en in 'n krib neergelê, omdat daar nie vir hulle plek in die herberg was nie. Nou ek wil begin vandag met 'n storie. Miskien het jy, ek het hom haak gelees hierdie week. Miskien het jy hom al gehoor, maar dit het nog ons my geïnspireer en wat nadink. Dit gaan oor kindertjies wat by 'n kerk kers opvoer by 'n kerk moes met die hele geboorteverhaal moes uitgebeeld het. En by die oefening en die oukie wat die herbergier gesteel het, nie wou doen wat hulle vir hom verwag het nie. En wat hulle vir hom gesê het is, wanneer Josef en Maria na jou toe kom, dan moet jy vir hulle sê, ga weg, daar gaan nie plek vir hulle nie. Hy wou nie, hy kon dit nie oor sy hart kry. En sy sondige juffrou het aangedring dat hy dit sal doen, soos wat het geoefen is. En die aand van die kersopvoering, toe Maria Josef voor die herbergier sy deur kom, en hulle voor hom staan, vrees hy. En hy kon nie vir hulle sê wat hy moet sê nie. En die sondigvol juffrou hier by agter die gordyn sê vir hom, sê vir hulle om weg te gaan. Sê in geswaar gemoed, ek het nie plek vir julle moet gaan. En so in die oefening loop hier Maria en Josef met gehangde skouers weg. En die oukie kyk hulle agter en sê, wag net 'n bietjie. Julle kan my kamer kry, ek sal op my ma se mat in hulle kamer slaap. Natuurlik was hierdie hele toneel opwerk gewees. Juffrou was kwaad en die jong akteurs het nie geweet wat om te doen nie. Maar miskien was dit dalk die beste kersopvoering wat daar nog was. Want hy het besef dat Kersfees regtig oor iets anders gaan. Nee, ek wil dit nog verder bekend doen. Hy het besef dat dit oor iemand anders, iemand baie belangrik. Jesus is die een wat Kersfees met nuwe inhoud vul. Jesus se presente is net toegedraai met gekleurde en blink papier. As jy dan
dit verwag het dat jy 'n persent van hom sal kry wat in blink papier toegedraai is. Gaan jy dit nie so kry nie. Nie soos wat die kommersiële samelewing vir ons probeer uitbeeld wat dit sal wees. Maar wat jy wel gaan kry van hom is ook nie sakke vol geluk en goedkoop vrede wat ons so graag nou wil najaag en in ons eie soek en dit wil vol met materialisme en goedkoop praatjies en goedkoop slaapies in ons lewens. Wil ons so graag hierdie goed in ons lewens hê. En dan wil ons God dan koppel, wiese dan koppel en dink dit gaan gebeur. Gaan nie gebeur. Maar wat hy wel doen, en ek dink dit is iets wat ons baie keer mis, juist in die moderne kerk vandag. Want in die moderne kerk dink ons dat ons blink goeitjies moet bring om die mens happy te maak. Kom die ware Jesus wat gebore was en hy bring om mense te verander. Dat ons op 'n plek moet wees soos vandag, al het die wêreld opgehou om kersmusiek in die winkels te speel, al het die gees van Kersfees verdwaai, is dit dalk 'n goeie ding in hierdie sin, dat ons nie die gees van Kersfees buite moet soek nie, maar verandering moet soek in ons eie lewens. Dat ons partykeer so afgestomp geraak het, met God wat in ons lewe gebeur het, dat ons nie meer gevoel het of versoek het om te wil verander. Kom hierdie Kersfees toe en hy maak dat ons wil verander en ja, selfs kindertjies, hulle kamers, afstaan aan mense wat nie 'n dak oor hulle kop het. Kersfees is 'n ander soort fees vir mense wat Jesus volg. Ja, sy mense gee ook presente weg. Dit is, want as jy nou vanaand 12:00 gaan soek en daar's niks vir jou nie, gaan jy maar baie afvoel, nee, net so. Kom ons maak dit net so kort. Maar mense wat Jesus volg doen meer as nie om persente weg te gee. Mense wat Jesus volg doen meer as om mense net goedkoop goed te laat voel. Mense wat Jesus volg gee iets van hulle self weg. En hoe Kersfees vandag verloor is, wat van al 12:00 is, hoeveel van jouself wil ek jou uitnooi, gee jy nog weg aan ander mense? En is iets wat ek baie mooi ook gaan dink het, want mens raak so, jy kom op 'n plek waar jy gee en gee en baie keer kom het en mense maak jou seer en jy gee dit en jy kan nie om terug nie. Of jy is net moeg om te gee en of jy te besig geraak in hierdie moderne samelewing wat ons self so besig hou dat daar nie meer tyd is om te gee nie. Kom hierdie Kersfees storie vandag aan my en jou toe vra, soos wat Christus alles gegee het. Hoeveel van ons gee nog van onsself? En ek wil dit eintlik ook bekendmaak. En dit is dat jy nie net van jouself moet gee nie, want dit wat jy het is niks. Maar hoeveel van Christus wat in jou is, gee jy nog vir ander mense daar buite? Of het dit ook opgaan? Dit
Dit is die grootste persent wat ek en jy kan gee aan iemand daar buiten. Is dit wat Christus in jou leven ingesit het. Kerstyd is 'n tyd van deernis. Is 'n tyd waar ons by mekaar kom en is 'n tyd waar ons mekaar omhels. Is 'n tyd waar ons mense inhaak wat alleen is. Is 'n tyd waar ons mense, 'n kerk is vir mense wat nodig is om gekerk te word. Is tyd waar ons by mense sal raak sien wat huil om hulle te vertroos en 'n tafel te doen. Maar wanneer laas was jou oë so oop dat jy dit daar gesien het? Of is jou oë so gefokus op die tydelike pasiënte, terwyl die ewig durende pasiënt wat daar vir ons gegee is, wat ons uitgenooi word, ons, jy het ontvang vir nie, gegee jy dit vir nie, hy. Mooi God vandag vir my en vir jou op hierdie kerstdienst, dat ons werkelijk waar kerstfeest vir ander mense sal wees. Maar ons is so besig met kerstfeest, ons is so besig met persente, ons is so besig, dit is die een kant, ons is so besig om kerstfeest verkeerd te probeer bevind, dat ons mis die hele snoer, dat ons besin van Christus vir ander kreeg. Nie net op kerstfeest, elke dag. Maar dit is waarom toe ons geloof is. Net wat jy nooi, ja, kerstfeest, is dit tyd van familie, is dit tyd om by mekaar te voel, is dit tyd om in te haak, is dit tyd om te gee, maar daar is iemand daar buiten, wat dit ook minder, wat ook een familie, wat ook liefde, wat ook ondersteuning, daarin sal jy op een plek kom, waar jy die story van kerstfeest, soos hierdie ookie, die hebben en gie, sal verstaan. Dat ek sal plek maak, so dat jy alright kan wees. Nooi ek jou, dat die vreugde van kerstfeest, eerst in jou lewe sal gebeur, en dat jy dit sal uitgeef na ander. Want hoe meer jy uitgeef, wie sê gaai, hoe meer jy uitgeef, hoe meer sal jy ontvang. Dit is wat Kersfees vandag is, en ek wil afsluit met dit, is een selfgee tyd. Is dit een selfneem tyd nie? Is een selfgee tyd. So alles wat jy het, alles wat jy kan, gee. En dit is waar die waarlike seën van Kersfees in jou lewe leef. As jy werklik wel geseën in die tyd van Jesus. En ek wil dit byvoeg. Baie keer kom ons op 'n plek waar ons sê, ach, ek wil nie geen iemand hy geen, ek wil nie goed iemand hy goed nie. Ek wil nie, vergeer af, doen jy, van het toe God, jou geloof nie, en God sal waar jy ook aai ander, haal jy, want dit van het toe, God, jou geloof nie. Mag ons werkelijk waar, gees, met die kerstfees, uitdraag. Mag kerstfees, fees, die werkelijkheid in jou lewe is, geseënde kerstfees. Here, baie dankie, dat ons kan weet, dat soos hierdie story van hierdie ouppie, ons werkelijk was op besef, waar oor kerstfees gaan. Dat ons sal plek maak en sal deernis sal hê vir mense, dat ons sal gee wat ons het, en hy net op sal gaan, maar jy het werkelijk waar, een tyd van vrede, vreugde,
en gee wees. Wil ek vandag bid jou dat jy werklik waar ons hierdie tyd saam familie sal geniet. Sal laat ons werklik waar fees vier. Laat ons werklik waar sal besef Christus het alles gegee, daarom moet ek ook gee. Help ons om dit mense raak te sien wat nodig het om gegee te word. Bid ek in Jesus Christus naam.